Ons gaan vanaand praat oor dieselfde onderwerp, examen, maar droom vir 2015. Nou, ek wil met jou gesels oor, so staan ons vanaand op die vooraand van 2015. Vir sommige van julle was dit 'n jaar wat vir jou 'n verligting is dat dit verby is. Ander hoop weer goeie herinneringe op vir hierdie jaar. Maar as ons 'n bietjie verder gaan kyk, wil ek hê jy moet bietjie gaan verder dink oor jou droom vir 2014. Het dit gebeur of het dit nie gebeur nie? Wat is jou droom vir 2015? Het jy al 'n droom vir 2015 in plek? Ons is nou juist besig om te praat oor examen, en dit beteken om te onderskei, om te weeg, en om het te beoordeel. So as jy jou droom onder 'n vergrootglas gaan sit vanaand, van 2014 dalk na 2015. Wat sien jy? Wat 'n prentjie kom na jou toe op oor hierdie droom wat jy vanaand voor jou het? Van ons het so groot drome en dalk is jy nog steeds besig met hierdie droom. Maar dalk het jy al drome wat jy gehad het verloor en eenkant gesit, want dalk het jy iets geprobeer en dit het net nie uitgewerk nie. So vertel 'n persoon, ek weet nie of jy dit gesien het op Kyknet, op baie geloof, hoop en daai op story. En dis 'n dokter in huweliks seminare wat huweliks seminare aanbied en so aan. En hy sê toe hy 23 jaar oud was, toe gaan hy en hy voel, hy het 'n droom om vir die Here die hele Suid-Amerika te wen. Dit is sy droom, hy gaan dit doen. En so het hy gegaan as 'n sendeling na Argentinië toe. En na 8 maande, toe kom hy terug huis toe, met niks nie. Maar so het die persoon toe gegaan en verder gegaan en gesê, toe hy by die huis kom, toe gaan hy en hy besluit toe, maar hy gaan hierdie werk wat hy het doen, vir die beste van sy vermoë. En na 'n jaar, toe het Twentjel om. So kom ons ook baie keer op gevalle van waar ons drome het, en ek wil by jou hoor vanaand oor baie van ons drome. Vir wie leef jy jou droom? Watter droom het jy? Want baie keer het ons drome vir die Here, maar vir myself. Ons droom vir die Here hierdie groot goed, maar dis eintlik my eie droom. En dat dit nie die Here se droom is wat oor ons lewens droom nie. En so kom ons ook baie keer voor teleurstellings in ons lewens, want ons drome hierdie drome, dit klink so wonderlik, want ons doen goed in die naam van die Here, en daar is soveel mense in die ou tyd ook in die naam van die Here, selfs mense doodgemaak. En ons dink is reg. Maar so droom ons, en ons dink, werklik waar, dit moet net werk, want ons doen dit toch vir die Here. Hy moet dit net sien. Maar nou kom die Bybel, in Efesiërs 2 vers 10, wat die volgende sê, van hom is ons immers in maaksel geskep in Christus Jesus, om goeie werk, en ek wil daar in aanhalingstekens het doen, te doen en daarvolgens te leef soos God dit voorberei het. Nou ons kan nie vir die maker sê, die maaksel vir die maker sê wat om te doen nie. Die maker het ons gemaak met hierdie plan.
Jy kan nie iets gebruik, jy kan nie 'n sofsaier gebruik om gras mee te sny nie, want hy is nie daarvoor gemaak nie. En so wil ons baie keer dit waarvoor God ons gemaak het, en dit waarvoor ons voorberei het, wil ons baie keer op ander plekke gebruik, waar dit nie van toepassing is nie. En dan sit ons met drome wat nie die potensiaal bereik nie, omdat dit ons op verkeerde plekke toepas. Maar die vraag is, hoe weet ek wat God vir my voorberei het? Want ek wil toch graag dit doen, wat hy wil hê ek moet doen. Ek wil toch graag op hierdie plek wees, sodat sy drome realiteit in my lewe kan word. En die eerste plek wat ek wil noem is, hoe weet ek, dis God se droom in my lewe? Sodra is God se droom is altyd groter as myself. Is altyd groter as iets anderste. Want jy sien, sodra ons drome leef, en dit is in die kapasiteit van my vermoë en krag, is God nie daarop betrokke nie, want dit is ek wat dit doen. Maar sodra ek iets leef en aanpak, wat buiten my beheer, buiten my krag is, en wanneer ek op Godse krag en genade moet staat maak, en in my lewe infiltreer, en iets gebeur, is dit Godse droom, want God kry die eer daardeur. Maar sodra ons die eer daardeur kry, is dit nie Godse droom in ons lewens nie. Die tweede plek, die droom sal altyd so wees, om ander te help. Wanneer God en vir my en vir jou roep op hierdie aarde, met hierdie visie en missie wat ons hier op aarde het, is hy sal ons altyd roep om iemand te seën, en met wie ons in aanraking kom. Want jy sien, die droom wanneer God in ons lewens inplant, gaan nie oor my selfsugtige begeertes en selfsug nie, maar het gaan altyd oor, sodat ek vir iemand anders iets kan beteken. En daarom sal ek kan weet, wanneer ek hierdie droom uitleef, en ek raak iemand anders in sy lewens, is dit God. Want ons is instrumente, waardeur God moet kan beweeg. Maar sodra jy op 'n plek is, en jy dink jy leef jou droom uit, maar jy bereik niks mense nie, of jy bereik en jy maak nie 'n verskil in mense se lewens nie, is dit nie God se droom nie, maar jou nie. Dan, God se droom sal altyd so wees, dat het jou sal laat groei. Wanneer God ons op plekke bring in een droom, sal het altyd wees, so dat ons daaruit sal groei, en ons as mens verbeter, en explore, en vergroot, so dat ons, wanneer ons in sekere situasies in ons levens na ons toe kom, maak die saak hoe hard het is, en ons het sal kan hanteer, want God het ons laat groei om hierdie droom, maak die saak waar die nie, te kan hanteer. So Godse droom sal altyd wees, so dat jy as mens kan verbeter. En het sal altyd so wees, dat hierdie groei, die slegte in jou, een balans sal bring, maar nou tou, ons het nog altyd sleg, maar dit bring in balans, nie met myself nie, maar dit bring my in balans met God, so dat God die saak kan beheer, en die oorlankheid, dis wat Paulus sê, dis nie ek wat meer leef nie, maar Christus wat in my leef, dit beteken, het hy nog gesondig? Ja, het. Het hy nog verkeerd goed gedoen? Ja, het. Maar dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat deur my leef, want ek leef nie meer in die balans van die mens nie, maar ek leef in die balans van God. En dit is waar hy naartoe gegroei het. Maar ek wil twee goed noem van, hoe kan ek dan het die droom in my lewe ontvang? Want jy sien, daar is 'n baie fyn lyn tussen Godse droom in my lewe, en die droom, wat ek ook najaag, want baie keer kan ons dit nie die verskil raak sien, want ons kan dit alles so, mooi inkleer, en mooi oortrek met suiker, en het proe lekker, en het proe reg, maar het kan namaaksel wees. Hoe weet ek, dat ek Godse droom, in my lewe toepas? Eerste plek, deur gebed. Gebed is hierdie
Dink soos wat jy sondig gehoor het, om op 'n plek te wees, waar ek op God se leiding kan staat neem, en hy my lei deur woord, wat hy in my lewe inspreek, en of het net die woord van God is, soos wat ons nou gesing het, en of het 'n direkte woord, wat hy in my gees inpraat, maar deur sy leiding, moet ek altyd op 'n plek wees, sodat ek kan hoor, waarna toe hy my lei. En vir 2015, moet God al reeds in ons harte gepraat het, en al reeds in ons harte een inspraak gemaakt het, om te sê, dit is my droom, vir 2015, wat in die grote prentjie, van wat hy al reeds beplan het, en reeds voorbereid het, sal volmaak. Deur sy genade, kom hy in openbaar, die regte goed, en hoor nou mooi, hy openbaar die regte goed, op die regte tye, op die regte plekke, in my en jou lewe, as ons by hom ingeskakel is. En dan die tweede punt wat ek mee wil afsluit, is sien die geleenthede raak. Baie keer, verwag ons hierdie massiewe droomding wat in ons skoot sal moet inval. Jy weet, baie keer, ek weet van 'n persoon wat my ma ook ken, wat vir, hoe lang is dit nou, my skat, 14 jaar bid, en wag vir die Here op 'n droom, my werkie. Hy doen niks, hy sit by die huis. En hy wag, en hy wag nog steeds. En so sit ons baie keer en ons wag en ons dink dat die Here hierdie massiewe ding in ons lewens gaan, tjong, hier is ons hy nou. Het werk jy altyd so nie, maar in die proses van leef en in beweeg wat ek is, kom God en hy skep geleenthede in my en jou lewe, en ons moet wakker wees om die Godse geleenthede in ons lewens raak te sien, want die geleentheid kan 'n droom word. Een geleentheid kan iets groter word in ons lewens. Al lyk het hoe simpel om daar op daai oomblik net vir iemand te help. Maar dit kan 'n bediening in jou lewe raak om daai persoon te help. En dit kan iets aanwakker wat God kan gebruik om iets massief te kan doen. Maar jy sien ons mis dit. Want ons is so besig met die besigheid van die wêreld. Ons is so besig met die gejaag, dat ons baie keer die geleenthede, wat God oor ons paaie stuur, mis. En ons mis God se droom in ons lewens, omdat ons die geleenthede, wat God oor ons pad stuur, mis. En dan sit ons, hier op die kaai, en ons kan nie uitvaar nie, want die skip het gekom, en die skip het gegaan. En so kom ons, en dalk 2014 was so 'n geleentheid vir jou. Maar 2015, want God sal altyd nog geleenthede op ons pad bring. Want hy sal nooit dit wat hy vir ons voorberei het, vir homself hou nie. Hy sal altyd dit weer terugbring, totdat jy dit sal vat en daarmee sal ingaan. Want God se plan in jou lewe wil hy volmaak. Want alles, sê Efesiërs, wat in Christus Jesus vir my en vir jou beloof is, kry ons, omdat ons in hom is. So soek, in elke situasie, en geleentheid, of het nou goed, of sleg is, na die geleentheid van God, sodat God vir jou en vir my, kan gebruik. Ek wil vir jou elkeen, een seënwens, toewens vir 2015 en mag sy droom in 2015 in jou en in my lewe waar word. Ek weet nie waarvoor jy wag vir 2015 nie, maar soos wat ek vandag vir iemand ook gesê het, ek speer in my gees dat 2015 'n jaar gaan wees waar God in die geestelike realm iets gaan doen. En ons kan het gereed wees, kan 'n geleentheid wees, kan 'n verandering wees. Maar as ons nie gereed is vir wat God vir ons in store het nie, gaan ons het mis.
En voor ek 'n gebed doen, wil ek net vir jou vraag, wil jy net vir 'n paar oomblikke net dink, aan dit wat God vir jou instoor het, dalk daai droom, wat jy mis, dalk is dit iets wat jy moet net verder aan dink, verder, 'n commitment aan maak aan die Here, voor 12 uur vanavond, wil jy nie die belofte aan die Here maak vir 2015 nie. Here, so kom ek vanavond, en ek bid en ek vraag vir die seën op elkeen vir 2015. Here, dalk waar 2014 vir sommige jaar wat goed was, maar vir ander wat 'n jaar wat nie so goed was nie. Maar jy, jy vat ons die tye, seisoene, om ons te leer, en ons, om ons op plekke te kry, sodat ons voorbereid kan wees, vir die droom, wat God vir ons instoor het, sodat ons gereed kan wees, vir 2015. Jy is alreeds in 2015. Ons moet nog kom. Maar Here, help ons om in 2015 in te kom. En saam met U het die pad te stap. En daarom bid ek, en is my gebed vanaand, dat U elke een, dit wat U vir hulle in stoor het vir 2015, sal gee, en sal seën. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.